Welkom by ons lesing oor die oorsprong en evolusie van die staatsstelsel. Om hierdie evolusie te verstaan, is die sleutel tot die begrip van hedendaagse internasionale betrekkinge. Vroeë vorme van staatskap het in antieke Mesopotamië, Egipte en China ontstaan, gekenmerk deur gesentraliseerde gesag en territoriale beheer. In die klassieke oudheid het stadstaate in Griekeland en die administratiewe strukture van die Romeinse Ryk die vroeë fondamente vir die staatsstelsel gelê. Gedurende die middeleeuse en vroeë moderne periodes het feudalisme 'n gedesentraliseerde politieke orde verteenwoordig, terwyl die Vrede van Westfale in 1648 die begin van moderne staatssoewereiniteit gemerk het. Die 19de en vroeë 20ste eeue het die opkoms van nasiestate in Europa deur nasionalisme en eenwording gesien, tesame met die wêreldwye verspreiding van die staatsstelsel via kolonialisme en imperialisme. Na die Tweede Wêreldoorlog het dekolonisasie gelei tot die ontstaan van nuwe state in Afrika, Asië en die Midde-Ooste, terwyl die Koue Oorlog 'n bipolêre staatsstelsel gevestig het. In hedendaagse tye daag globalisering en die opkoms van supranasionale entiteite soos die Europese Unie tradisionele begrippe van staatssoewereiniteit uit. Die staatsstelsel het ontwikkel van antieke gesentraliseerde owerhede tot 'n komplekse moderne stelsel van soewereine state. Dankie dat jy hierby aangesluit het lesing.